Hallo, wel vir die manne wat by die see sit op hierdie stadium, ek hoop julle geniet dit ongelooflik. Ons is nie daar nie, ons is besig om te werk. So, in terme van bosluise op beeste, hierdie tyd van die jaar, die druk begin hoog raak. Kom ons vind 'n bietjie uit hierso by Corne van Virbac af. Sy gaan ons 'n bietjie meer vertel wat se goedjies waarna julle moet kyk en vir die manne wat op die plaas is, dip hulle dan of hulle die goedjies gedip word en uitgesort word. Kom ons hoor 'n bietjie. Kom nou, jy gaan dit vandag mee. Goed, dankie self, André. Die gang. Sê gou 'n bietjie vir my, bosluise op beeste. Ek hoor die druk is hierdie tyd van die jaar relatief hoog. Wat maak jy ouens? André, dit is reg, ja. As ons kyk na die goeie reën wat ons gehad het in die areas, gaan ons regtig sukkel met bosluis populasies wat baie hoog is. Bosluis siektes uitbreek. Kan maar net gevra, hoekom die reën help dit dat die eiertjies vinniger uitbroei of whatever? Die immuniteit in die reën help dat die eiertjies wat op die veld is, laat dit uitbroei. En as ons gaan kyk na die bosluispopulasies, kry die bosluise wat nie beheer is oor vanaf Oktober tot Desember nie. Al daai bosluiswyfies lê eiers. En afhangende van die bosluisspesie lê hulle nogal redelik baie eiers. Daar's van hulle soos die blou bosluise wat tussen 2.500 en 3.500 eiers lê en dan ander wat tot 18.000 eiers lê. So wat ons kry in die tweede helfte van die jaar met die hoë immuniteit en die goeie reën wat ons gehad het, kry ons daai eiers uitbroei en dan het ons absolute ontploffing van bosluise. En dit is ook gewoonlik die tyd van die jaar wat ons die meeste bosluisoorgedraagde siektes sien. Soos jou rooiwaterprobleme, gassiekteprobleme is gewoonlik dan 'n probleem hierso so van Februarie tot en met April, Mei maand en partykeer kan dit deurgaan tot Junie maand. Maar die oorsprong kom basies van die bosluise af. Die bosluise, die siektes kom van die bosluise. Ja, die siektes kom van die bosluise. Dis amper nou soos plantluise wat daai tipe van siektes oordra op die ander goede. Sê 'n bietjie vir my, jou verskillende tipe bosluise, maak dit 'n verskil in terme van wat die verskillende risikos is rondom dit, of is 'n bosluis maar 'n bosluis, is 'n grys feit gesegde besigheid en dis dit? André, 'n bosluis is nie net 'n bosluis nie, daar's meer as 15 verskillende spesies waarvan omtrent 5 vir ons van ekonomiese belang is. Jou verskillende bosluise dra verskillende siektes oor en dan is daar weer bosluise wat skade veroorsaak op die dier, velskade en dan is daar diere bosluise wat meer siektes oordra. En dan as mens gaan kyk na die verskillende lewensiklusse en die verskillende stadiums van die bosluise, is ook verskillende stadiums van die siektes oordra. So jou beheer van die bosluise is ook dan anders. So dit hang af wat se tipe bosluis jy het, hoe jy hom basies gaan beheer en dan sê vir my gou die tipe middels wat dan beskikbaar is op die mark, kry jy iets soos 'n amper sê 'n multi-insek blikkie doen wat jy kan spuit vir die hele lot of hoe werk die middels wanneer jy moet kyk? Daar is verskillende middels op die mark, dipmiddels wat jy kan opgietmiddels, dan is daar dipmiddels wat jy kan meng met water en dan is daar ook inspuitbare middels wat geregistreer is vir bosluisbeheer. As ons kyk na die verskillende tipe produkte wat op die mark is, in jou hoë bosluistye is dit altyd beter om opgietmiddels en dippe wat jy meng met water te gebruik. Verkieslik produkte wat amitrase bevat, want dit maak die skoonmaakaksie van jou beeste is baie vinniger, die bosluise word gouer afgehaal. Jou inspuitbare middels kan 'n mens gebruik gewoonlik vroeg in die bosluistyd, so Oktober maand kan 'n mens sê, dan as die boere dit oor die hoë bosluislaringtye gebruik vanaf Desember tot en met Maart, gaan hulle dipmiddels tussenin ook moet gebruik. Jou inspuitbare middels werk meer net vir jou blou bosluisspesies, hier en daar het dit 'n hulp en beheer vir jou meer gasheer bosluise, maar meer fokus ons op blou bosluisbeheer met die inspuitbare middels. Sê vir my, wat jy nog sê, daarso rondom jou druktyd is Januarie tot Maart, is dit basies die hoogste. So dit is die tyd wanneer die ouens die meeste paraat moet wees en kyk vir bosluise se kry. Dit is 100%. As ons gaan kyk na die bosluisseisoen begin gewoonlik hier van Oktober maand af, maar dan tussen Oktober en Desember, afhangende van die reënseisoen, is ons bosluislading baie laag. En vir elke bosluis wat ons nie dip of beheer nie, lê die bosluisspesies tussen 2.500 eiers en van die spesies lê tot 18.000 eiers. 18.000? 18, jou bondbosluis lê omtrent 18 tot 20.000 eiers per elke wyfie. En dan as ons dan gaan kyk na jou temperatuur, humiditeit, reën, broei daai eiers, meeste van hulle broei dan uit tussen Januarie, Maart, April maand. En gewoonlik kry ons jou bosluisoorgedraagde siektes wat erge ontploffings het hierso van Februarie tot en met April maand.
So nou en dan sien ons dit tot en met Junie maand. So boere moet redelik paraat wees in hierdie tyd en meer gereeld dip. Nie net, ons kry redelik ouens wat een keer dip en dan dink hy het boshuisbeheer voldoende gedoen. In daai tye moet boere meer gereeld dip, een keer 'n week vir 3 weke net om die ladings af te bring en daarna kan hy teruggaan na sy boshuisseisoen, boshuisbeheerstrategie toe wat hy gewoonlik gebruik. En in daai tyd is dit baie goed om meer jou kontakmiddels te gebruik, opgietmiddels, dipmiddels, wat jy meng met water en verkieslik produkte wat amitraz bevat of amitraz kombinasie tipe produkte vir dan bosluis en vliegbeheer, want vliee is ook 'n groot probleem in daai tyd van die jaar. So op die einde van die dag, bosluisbeheer is eintlik risikobestuur in terme van siektes en goed wat later kan voorkom. Boere moet definitief, dit is 'n groot risikobestuur en boere moet weet watter bosluis op sy plaas voorkom, watter siektes kom op sy plaas voor en daarvolgens kan hy dan sy bestuur so doen om beter boshuisbeheer op strategiese tye te doen om dan siektes te verminder of om te voorkom dat diere siek word deur bosluis. Hy kan voorkom, bosluis siektes kan hy voorkom. Bosluis is iets wat 'n mens nooit kan uitroei nie. So jy gaan hulle net beheer, kan die boshuisladings afbring en dan sodoende kan jy jou risiko verminder met al die siektes wat uitgebreek, wat kan uitbreek. Maar en dan op die einde van die dag is dit maar die beste, die ou moet sy tegniese, die ou wat die plaaslike kennis het maar by hom uitkry en laat hulle same program vir hom kan uitwerk om seker te maak dat sy bosluise doeltreffend beheer word wat julle dan vir hom kan daai diens kan lewer. Yes, ons kan dit doen. So daar is het beste is elke boer met sy tegniese verkoopsadviseur kontak en dan saam kan hulle werk om te sien watter boshuisspesies kom op hy plaas voor, wanneer is strategiese tye om te dip, watter produkte is die beste om te gebruik, watter tyd. En dan sodoende kan die boer dan 'n goeie boshuisbeheerprogram vir sy omgewing en vir sy plaas saam met sy verteenwoordiger uitwerk. 100%. Nou maar baie dankie. Dankie Andre.